Hallo allemaal en welkom. Voel dit soms of die wêreld wel 'n bietjie deurmekaar is? Vandag gaan ons presies daaroor gesels. Ons gaan kyk na wat regverdigheid nou eintlik is, wat jou regte is en hoe jy jou eie plek in hierdie groot wêreld kan vind. Is jy reg? Kom ons spring weg. Dink gou 'n bietjie, het jy al ooit daai gevoel gekry, daai een wat so in jou maag draai, dat iets net doodgewoon onregverdig is? Ja, né? Dalk op die speelgrond, dalk in die klas, dalk selfs by die huis. Wel, dis 'n super belangrike gevoel. En vandag gaan ons uitvind waar presies dit vandaan kom en, selfs nog belangriker, wat ons daaromtrent kan doen. Goed, so, eerste ding eerste. Wat beteken dit nou eintlik om regverdig te wees? Om dit te snap, moet ons eers 'n paar groot woorde takel. Jy het hulle seker al gehoor. Woorde soos stereotypes, diskriminasie en vooroordeel. Klink ingewikkeld, né? Maar moenie worry nie. Ons gaan hulle een vir een uitpak sodat dit sin maak. Kom ons begin by die eerste een, 'n stereotype. So wat is dit nou eintlik? Dink daaraan soos 'n boksie, waarin ons mense probeer druk voor ons hulle eers ken. Dis amper soos 'n kortpad wat ons brein neem, maar is 'n gevaarlike een. Sê nou maar 'n nuwe kind met 'n snaakse aksent begin in jou klas en almal dink dadelik, ag, hy sal seker nie kan rugby speel nie. Sien, dis 'n stereotype. Dis om iemand te label of te oordeel op 'n idee sonder enige feite. Nou, diskriminasie. Dis wat gebeur as daardie stereotype, daardie boksie in 'n aksie verander. Dis wanneer jy iemand anders begin behandel as gevolg van daardie onregverdige label. So om by ons voorbeeld te bly, as niemand met daai nuwe kind wil speel nie, of as niemand hom in hul span wil kies net oor sy aksent nie, wel dan is dit diskriminasie. Dis die doen-deel van daardie onregverdige gedagte. En die laaste een van die 3, vooroordeel. Nou hierdie is die gevoel of die gedagte agter dit alles. Dis daai onakkurate manier van dink wat jy het voor jy eers die feite ken. 'n Goeie voorbeeld is as 'n juffrou haar eie kind in die klas het en hom altyd eers te kies of beter punte gee. Sy het reeds besluit hy is die beste, sonder om regverdig te wees. Dis vooroordeel. Dit maak die speelveld heeltemal ongelyk. Okay, so nou dat ons 'n beter idee het van wat onregverdig is, kom ons draai die muntstuk om. Kom ons praat oor iets ongelooflik kragtig, jou regte. Maar, en hier's die ding, saam met elke reg kom daar ook 'n verantwoordelikheid. Dis 'n spanpoging, jy sien. En hier's iets wat ek wil hê jy regtig moet hoor. Ek meen regtig hoor. Elke liewe kind het regte. Dis nie onderhandelbaar nie. Jy het regte. En dis nie net 'n paar mooi woorde in 'n boekie iewers nie. Nee, dis soos juister sterk beloftes wat die groot mense gemaak het om seker te maak jy's veilig en dat jy die kans kry om presies te word wie jy veronderstel is om te wees. En hierdie regte is nie net 'n voorstel of 'n goeie idee nie, glad nie. Hulle word beskerm deur die land se belangrikste wette. Goeters soos die Suid-Afrikaanse Handves van Kinderregte en selfs die Grondwet. En al hierdie groot belangrike wette het een goue reël, een hoofgedagte, dat alles wat oor jou besluit word altyd in jou beste belang moet wees. Jou welstand kom eerste. Punt. Maar onthou jy, ons het gepraat van die 2 kante van die muntstok? Wel, hier is die ander kant. Saam met al hierdie ongelooflike regte kom daar ook pligte. Dink daaraan as jou kans om jou deel te bring om te wys jy verstaan hoe belangrik hierdie regte is. Kom ons kyk gou na 'n paar voorbeelde, dan sal jy presies sien wat ek bedoel. Jy het die reg op goeie opvoeding, reg? Wel, jou verantwoordelikheid is dan om hard te leer en jou onderwysers te respekteer. Maak sin, hè? Jy het die reg op 'n veilige huis waar jy geliefd voel. Jou plig om te help om dit netjies te hou en liefde terug te gee. Dis 'n balans. Selfs jou reg om foute te maak, ja, dis reg, kom met die plig om uit daai foute te leer. Dis hoe ons groei. Weet jy, soms kan dinge 'n bietjie baie voel. En dis heeltemal oukei. Maar die een ding wat jy altyd moet onthou, is dat jy nooit alleen is nie. Nooit. As jy ooit voel jy wil met iemand praat oor enige iets, groot of klein, is daar 'n spesiale nommer wat jy kan bel. Dis Kinderlyn Suid-Afrika. Dis gratis en daar is altyd iemand aan die ander kant wat gereed is om net te luister. Goed, kom ons gesels nou oor iets wat bietjie ernstig is, maar ongelooflik belangrik. En dis hoe om veilig te bly. Om te weet hoe om slegte dinge soos mishandeling of geweld te herken, is jou eerste en beste verdediging. Want onthou, kennis is mag. Dis baie belangrik om te weet dat mishandeling op verskillende maniere kan lyk. Dis nie net een ding nie. Daar's fisiese mishandeling. Dis wanneer iemand jou slaan of skop. Maar dan's daar ook emosionele mishandeling wat met woorde gebeur. As iemand jou gedurig afbreek, lelik noem of jou sleg laat voel oor jouself, dis net so seer.
En dan is daar ook seksuele mishandeling en verwaarlosing, wat beteken niemand sorg vir jou basiese behoeftes soos kos en 'n veilige blyplek nie. Al die dinge is verkeerd en almal maak seer, van binne en van buite. So, wat doen jy as jy onveilig voel? Onthou hierdie 3 maklike stappe. Nommer 1. Probeer wegkom. Gry jouself uit daardie situasie uit. Nommer 2. Skree. Gebruik jou stem. Skree nee of stop so hard as wat jy kan. En nommer 3, en hierdie is die belangrikste van almal, vertel 'n groot mens wat jy vertrou. Dadelik. En hier is 'n baie belangrike punt. Moenie opgee nie. As die eerste groot mens wat jy vertel jou nie glo nie of niks doen nie, dan gaan jy na die volgende een en die volgende een. Vertel 'n juffrou, vertel die skoolhoof, gaan na die polisie, bel vir kinderlyn, hou aan praat want jou stem is belangrik en iemand sal luister. Moet net nie stil bly nie. En net om seker te maak jy dit, hier is daardie nommer weer. Skryf dit iewers neer of bære dit in jou kop. Onthou, hulp is regtig net 'n oproep weg. Dis gratis en dis veilig. Alright, vir ons laaste deel vandag, kom ons zoom so 'n bietjie uit. Ons gaan kyk na die verskillende rolle wat mense in die samelewing speel. Jy sal dalk verbaas wees oor hoe baie hierdie rolle oor die jare verander het en wat dit vir ons vandag beteken. Dink 'n bietjie terug aan hoe dinge was in jou ouma en oupa se tyd. Destyds was die reëls baie streng, né? Mans het gewoonlik buite die huis gewerk en vrouens het na die huis en die kinders gekyk. Maar vandag, wow, dinge lyk heeltemal anders. Vrouens is nou enigiets wat hulle wil wees. Dokters, wetenskaplikes, selfs presidente. En mans, hulle is nou baie meer deel van die huis en die grootmaak van kinders. Die ou boksies bestaan nie meer regtig nie en dis 'n goeie ding. En laastens, kom ons praat oor daai spesiale verhouding tussen jonger en ouer mense. Ouer mense in jou lewe, soos jou oumas en oupas, het soveel wysheid en liefde om te deel. Hulle rol is om jou te ondersteun en jou rol, dis om respek te hê, te luister na hulle raad en daardie liefde terug te wys. Dis 'n twee-rigtingstraat, sien? As ons so vir mekaar omgee, bou dit almal se selfvertroue en laat dit almal spesiaal voel. So, om alles vandag saam te vat, los ek jou met hierdie gedagte. Nou dat jy dit alles weet, van stereotypes en regverdigheid tot jou eie regte en hoe om veilig te bly, wat nou? Hoe gaan jy hierdie kennis gebruik om 'n verskil te maak? Hoe kan jy opstaan vir wat reg is vir jouself en vir ander in jou eie lewe en in die wêreld daar buite? Dis nou jou beurt. Dink 'n bietjie daaroor.